Handelinge 1 vanaf vers 1 tot 5. Ek wil met ons praat oor hierdie gedagte vanaand, dat dit is die moeite werd om te wag vir die beste. Dis die moeite werd om te wag vir die beste. Die eerste verhaal, Theophilus, het ek, dit is Lukas, Lukas het ook Handelinge geskrywe, het ek opgestel oor alles wat Jesus begin doen en leer het, tot op die dag dat hy opgeneem is, nadat hy aan die apostels wat hy uitverkies het, deur die Heilige Gees beveel gegee het, aan wie hy ook na sy lyde hom lewend vertoon het, deur baie kentekens, terwyl hy gedurende 40 dae aan hulle verskyn het, en oor die dinge van die koninkryk van God gespreek het. En toe hy nog met hulle saam was, het hy hulle bevel gegee om nie van Jerusalem weg te gaan nie, maar om te wag op die belofte van die Vader, wat julle, het hy gesê, van my gehoor het. Waar hulle dit gehoor, Lukas 24 vers 49, sê die Here vir sy disippels, julle moet in Jerusalem bly, totdat julle aangedoen is met krag uit die hoogte. Kyk, ek stuur die belofte van my Vader op julle. Julle moet in Jerusalem bly, totdat julle aangedoen is met krag uit die hoogte. Dis wat vers 4 dit weer hier herhaal, vers 5. Want Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word, nie lank na hierdie dae nie. Vers 4, en toe hy nog met hulle saam was, het hy hulle bevel gegee om nie van Jerusalem weg te gaan nie, maar om te wag op die belofte van die Vader, wat julle, het hy gesê, van my gehoor het. Dis die moeite werd om te wag op die beste. Nou, vir 40 dae, soos wat ons reeds die afgelope tyd dikwels gehoor het, na sy opstanding, het die Here Jesus homself lewend vertoon aan baie mense. Christene, 500 by een geleentheid, as jy 1 Korintiërs 15 vanaf vers 1 gaan lees, gee Paulus daar 'n lys van die mense aan wie Jesus verskyn het gedurende hierdie 40 dae. En so toe sê hy vir hulle, hy gaan nou opgeneem word en hulle moet gaan wag in Jerusalem, of hulle moet daar bly, want hulle was toe in Jerusalem, want hy het net van die Olyfberg daar by Jerusalem af opgevaar. 40 plus 10 is 50. Nou al twee hierdie getalle, 40 plus 10, inteendeel, alle getalle in die Bybel het geestelike betekenis. En daarom net so in aanhalingstekens, dit wat ons Sondag van gehoor het, toe Alida gepraat het oor die terugkeer van die Jode, die getal 100, die getal 120, die getal 50, die getal 70, alles dinge wat nou plaasvind, het profetiese betekenis. So ook die getal 40. En die getal 10. Dink maar aan 40. Vir hoeveel dae het dit gereën tydens die vloed van Noag? Laat ek net hierdie dinge bietjie stel. Ek dink hier is nou weer iets wat nou nie lekker is hier nie. Vertrou, hy gaan hom nou gedra. Hoeveel dae het dit gereën? Hoeveel dae en hoeveel nagte? 40 dae en 40 nagte. Vir hoe lank was Moses op die berg? Twee keer was hy soveel dae daar. 40 dae. Toe Jona gepreek het dat die Here Ninive gaan verwoes, wat het hy gesê? Oor hoeveel dae gaan hy Ninive verwoes? 40 dae. As ons
Dink aan die Here Jesus se versoeking. Vir hoe lank was hy deur die duiwel versoek? 40 dae. So die getal 40 het te doen met die oordeel van die Here, dit het te doen met toetsing. In Handelinge waar ons gelees het, het die 40 dae te doen met skoling, met lering. Want 'n mens is veronderstel om te leer wanneer jy gestraf word, wanneer jy getoets word. Net so die getal 10. Dan ons praat van Pinkster 50. 40 van die 50 dae is nou verby. Kom het die Here 10 dae gewag? Kom het hy gewag tot op Pinkster? Net wat ek net nou vergeet het, elkeen van hierdie feeste is deur Jesus persoonlik vervul. En so sal die laaste 3 ook persoonlik vervul word. Naamlik die fees van die trompette, Groot Versoendag en die fees van die tabernakels. Hy persoonlik sal dit vervul. Hoekom het hy 10 dae voor Pinkster opgevaar hemel toe? 10, die getal 10. Wie van julle kan dink aan die getal 10 in die Bybel? Daniël 1 vers 10. Hoeveel dae moes die jongmanne getoets word? 10 dae. Hulle sê vir die owerste van die koning, stel ons vir 10 dae op die proef. As jy Jeremia gaan lees, Jeremia 42, waar die volk in ballingskap is, kom die volk na Jeremia die profeet toe en sê, gaan raadpleeg, Here, en alles wat jy by die Here hoor, sal ons glo. As jy gaan lees, Jeremia 42 vers 7 sê, en na 10 dae, die Here hom geantwoord. Die getal 10, hoeveel gebooie is daar? 10 gebooie. Hoeveel maagde was daar? 10 maagde. Al hierdie goed, een mens kan eintlik, as die wederkoms van die Here nie so naby was nie, kon ons nou vir jare gepreek het, net oor die getal. Die getal 10. As ons in Openbaring lees, waar die Here met die gemeente wat weggeraap gaan word, dan sê hy, julle sal 10 dae lang op die proef gestel word. Ja, ek is al vir maande besig en as ons nou weer ons aandienste begin, gaan ek 'n reeks hou oor die wegraping en oor die groot verdrukking ensovoorts ensovoorts. As wonderlike dinge wat ek in die woord van die Here ontdek, net tussen aanhalingstekens, ons het geleer dat die Daniël 7 Daniël 9 vers 27 praat van die laaste week van Daniël, Jakob se verdrukking wat 7 jaar gaan duur, en ons het deur die jare geleer dat die verdrukking duur 7 jaar. Daar's dinge wat al hoe meer vir my oop gaan, wat daarop dui dat die verdrukking nie 7 jaar is nie, maar 10 jaar, waarvan die laaste 7 jaar wel die week van Jakob se probleme is. Dis interessant om dit na te kyk. 10 jaar, want dis 'n tyd van toetsing. Nou môre is Hemelvaart. Waarvan spreek die hemelvaart? En ek wil net kort daaroor praat voor ek by hierdie 10 dae kom. Die dinge wat die hemelvaart vir ons inhou, 40 dae na Jesus se opstanding. In die eerste plek is die hemelvaart 'n vervulling van Psalm 110. As jy Psalm 110 gaan lees, sal jy sien, daar word gepraat van 'n priester volgens die orde van Melchisedek, wat verhef is
om aan die regterhand van God te sit. En alles in Jesus se lewe was 'n vervulling van die Ou Testamentiese woord. So is ook die hemelvaart 'n vervulling van die Ou Testament, Psalm 110. Daar word Jesus uitdruklik Here genoem. Wat gaan sit het aan die regterhand van sy majesteit in die hemele? Word daar vir hom gesê, U is priester volgens die orde van Melchisedek. En al hierdie goed moet ons so opgewonde maak, want as al hierdie dinge tot dusver, al die profeseë tot dusver letterlik vervul is, dan gaan ons die res ook letterlik vervul. Dis die God wat ons dien. En dis waarvan die hemelvaart praat. As jy môre met iemand praat en jy sê vir hom, vra vir hom, weet jy wat se dag is dit vandag, en hy weet nie, en jy sê hemelvaart, jy vir hom sê, weet jy wat beteken die hemelvaart? Dat God 'n waarmaker is van sy woord. Christus is Here en hy is Hoëpriester. Maar meer nog, die hemelvaart is 'n heenwysing na die plek waar u en ek ook heen op pad is. Waarheen het Jesus opgevaar? Hemel toe. Johannes 14 vers 1 tot 3. Ek gaan om vir julle plek te berei. En as ek gegaan het, kom ek weer en ek sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. So die hemelvaart sê vir ons, soos wat Jesus opgevaar het, so sal ons opvaar. Daar gaan wel 'n klein verskilletjie wees. Wie weet wat is die verskil? Almal het hom gesien. Ons gaan nie gesien word nie. In 'n oomblik en in 'n oogwink. We will be gone. Nee, die wêreld sal net agterkom, ons is nie meer nie. Maar as in die derde plek is dit ook nie net 'n heenwyse na waarheen ons gaan nie. Dis ook vir ons 'n waarskuwing, eintlik vir die wêreld, dat hierdie Jesus, ek dink is vers 11 van Handelinge 1, wat sê, wat julle, soos wat julle hom na die hemel sien wegvaar het, sal net so terugkom. Die hemelvaart sê ook vir ons, Jesus kom terug, dit spreek van die wederkoms. Dan, laastens, daar seker nog baie ander dinge waaroor dit gaan, as hy nie gegaan het nie, kon die Heilige Gees nie kom nie. Johannes 16 vers 7 sê Jesus vir sy disippels, dit is vir julle voordelig dat ek weggaan. Want as ek nie gaan nie, kan ek nie die Heilige Gees na julle stuur nie. En dis waaroor hy op die 40ste dag weggegaan het, en nou sê hy vir hulle, julle moet in Jerusalem gaan wag. Gaan wag op die belofte. Het lyk nie vir my hulle het hulle somme gedoen nie, want anders sou hulle dalk geduldig gewag het. 10 dae wat hulle moes wag. Tien het ek vir gesê, net soos 40, kan ook 'n getal van toetsing wees. Inteendeel, die Jode vier, en dis waar die getal 10 ook inkom, as jy Levitikus 23 gaan lees, hier vanaf vers 15, verdere verse van Levitikus 23, dan sê hy daar, tussen Rosh Hashanah, dit is die fees van die trompette, en die volgende fees, Groot Versoendag, wanneer Jesus gaan terugkom, is daar hoeveel dae? 10 dae. Nog 'n bewys van wat ek flissies gesê het. 'N tyd van toetsing. Dus die moeite werd om op die beste
te wag. Ons het gesien meer as 500 mense, meer as 500 kinders van die Here het Jesus lewend gesien na sy opstanding. Hoeveel van hulle het hierdie opdrag uitgevoer? Wie kan vir my sê? Die wat in die bovertrek saam was, en Handelinge 1 sê vir ons, hulle was 120. Waar is die ander? Waar is die ander 400 plus? Wat nie gewag het nie. Was hulle verlore? Nee. Dis mense wat aan die Here behoort het, want hy het net aan gelowiges verskyn. En tog het die meerderheid van hulle tevrede teruggegaan na hulle huise. Soos wat baie mense maar net tevrede is met goeie dinge uit die Vader se hand. O, ons is kinders van die Here, ons is tevrede daarmee dat ons sondes vergewe is, dat ons name geskryf is in die boek van die lewe. Ons is tevrede daarmee dat ons hemel toe gaan. Ons sien nie die nodigheid daarvan in om te gaan wag op die belofte waarvan hy gepraat het. Ons is dan kinders van die Here. En dis nie alleen, hulle was kinders van die Here. Ek het jare terug 'n boodskap gepreek met die tema dat goed is die vyand van beter. Hoorie wat ek sê. Goed is die vyand van beter. Want as jy tevrede is met goeie dinge, dan wil jy agteroor sit en jy soek nie beter en beste nie. En hierdie mense het gesê, wat ons het alles, is nie nodig dat ons gaan wag nie. 120 het gaan wag. Het moeite gedoen. Dit was nie vir hulle maklik nie. Wat lees ons in Handelinge 2, toe die Heilige Gees uitgestort is? Vers 7 sê, die buitestanders praat van hulle en sê, is dit nie, hoe hoor ons hulle praat? Is hulle nie allemaal Galileese manne nie? Met ander woorde, dit lyk vir my, selfs die Christene wat in Jerusalem gebly het, was nie in die bovertrek nie. Dit was net Galileese mense, die wat van Galilea afgekom het. En u wat nou al in Israel was, of as u aardrykskunde ken, sal weet daar's 'n verskil tussen Jerusalem en Galilea. Galilea is die noordelike deel van Israel. In ons dag is dit nou nie ver nie, maar in daardie dae was dit ver. As ek reg is, het dit jou omtrent 14 dae gevat om van Galilea na Jerusalem toe te gaan. Want jy met jou voet geloop. So hierdie mense is ver van hulle huis af. Hulle moes die moeite doen om slaapplek te kry, om voedsel in die hande te kry. Hulle moes onkostes aangaan. Die kort en die lang van die storie is, die wat in die bovertrek was, dit het van hulle 'n offer gevra. Opoffering. Dit het van hulle moeite gevra om te wag in Jerusalem. 10 dae. Die getal 10 het te doen met selfondersoek ook. 10 dae van selfondersoek. Want jy sien, eie ambisie moes plek maak vir eensgesindheid. As jy in Lukas 22 lees die aand van die Here se gevangenisneming, dieselfde aand waarin hy verraai is, toe hulle ook in die bovertrek by mekaar gekom het.
Toes daar onder hulle vers 24 van Lukas 22, toes daar onder hulle 'n stryery wie van hulle die grootste is. Wie van hulle die vernaamste is. Hulle het niks te doen met die smart en die lyding wat vir Jesus voorlê nie. Hy het dit vir hulle vertel, maar hulle dit gaan vir hulle oor wie is ek? Wat kan ek uit dit uitkry? En dit moes plek maak vir eensgesindheid. Dis kom as jy Handelinge 1 lees, ek dink is hier vanaf vers 14 ja. Vers 11 praat van sy hemelvaart, vers 14 sê, die wat toe gaan wag het, gaan lees dit, Handelinge 1 vanaf vers 14. Hulle het een, luister mooi wat sê, hulle het een dragtig volhard in gebed en smeking. Handelinge 2 vers 1. Handelinge 2 is die hoofstuk wat vir ons vertel van die uitstorting met die Heilige Gees. Sê hulle was eendragtig in die gebed. Niks meer van ek en myself nie. Dit gaan oor eenheid. So in hierdie 10 dae het hulle moeite gedoen om hulle self te ondersoek. In die vierde plek was daar dinge wat in plek moes kom. As jy Handelinge 1 gaan lees, die heel laaste paar verse van Handelinge 1, sien ons, daar is nog 'n skrif wat vervul moes word. En daardie skrif het te doen met die feit dat daar iemand in die plek van Judas aangestel moes word. Dit het in hierdie 10 dae gebeur. So voordat die Heilige Gees uitgestort is, moes daar dinge in plek kom. En net so, as 'n mens wag vir die beste, dan gaan dit vir jou vra dat jy regtig sal volhard soos die 120 en nie soos die ander wat teruggegaan het na hulle huise toe nie. Dit sal vra dat jy bereid sal wees om op te offer, dat jy jou eie hart sal ondersoek, is daar nie nog te veel van myself in my nie. Jy sal moet besef, maar daar is dinge in my lewe wat nog in plek moet kom. Maar pastoor, beteken dit dan dat die vervulling met die Heilige Gees 'n verdienste is? Is glad nie wat ek sê nie. Net soos wat redding nie 'n verdienste nie. Redding is uit genade. Maar ons het al dikwels gesê, dat al is genade gratis, is dit nie goedkoop nie. En net so is dit met die vervulling met die Heilige Gees. Dis gratis, dis verniet, dis 'n belofte, dis 'n gawe. Maar hoor vanaand, dis nie iets goedkoops nie. Dis nie maar sommer iets wat jy hier langs die pad kry en langs die pad optel nie. Dis iets waarvoor jy moet wag. Die disippels, die 120, moes 10 dae wag. Hulle moes volhard in hierdie wag, terwyl die meerderheid huis toe gegaan het, het 120 'n klein groepie oorgebly. Hulle het die offer gebring, ver van hulle huis af. Geld en moeite. Hulle het hulle eie lewens ondersoek. Hulle besef, maar daar is goed wat gedoen moet word, wat in plek moet wees. En laastens het hulle nie opgehou bid nie. Soek. Moenie ophou nie. Dis een van die hartseerste dinge in die bediening wat ek self beleef het deur die jare. En dit is dat mense is soos die meerderheid van die 500. Wat huis toe gegaan het. Tevrede, Pinkstertye, veral, dan wil hulle nie eens kerk toe kom nie.
terwyl dit iets is wat 'n mens moet soek. Moenie laat goed die vyand van beter word nie. Iets wat 'n mens moet soek. Here, ek gaan nie ophou soek nie. Ek gaan nie ophou opofferings maak nie. Ek gaan nie ophou moeite doen nie. Ek gaan nie ophou bid nie. Ek gaan nie ophou om my eie lewe te ondersoek nie. Tien dae, tyd van toetsing. Of vanavond sê, oor 10 dae is het Pinkster. Sal ons nie ook wag op die Here nie? Nie net nou nie, maar veral nou. Dat ons sal dors. Want Jesus sê in Johannes 7 vanaf vers 37, op die groot dag van die fees, het Jesus op die laaste dag, in die groot fees het Jesus opgestaan en gesê, as iemand dors het, laat hom na my toe kom en drink. En dan sê die volgende vers, en dit het hy gesê van die wat die Heilige Gees sou ontvang. Want die Heilige Gees was nog nie uitgestort nie. Het dors. Dis die hartseer. Mense dors na baie dinge in die kerk. Maar is nie dors genoeg vir die vervulling met die Heilige Gees nie. Dors. Soek. Lukas 11 vers 10 sê hy wat soek vind. Hy wat soek vind. Vers 13 van daai perikoop sê, dit gaan oor die Heilige Gees. Hy sê, as julle aardse vaders wat sleg is, weet om goeie gawes aan julle kinders te gee, hoeveel te meer sal die hemelse Vader nie die Heilige Gees gee aan die wat hom bid nie. Moenie ophou soek nie. Wag. Gaan wag in Jerusalem totdat julle aangedoen is met krag uit die hoogte. En dan sal jy ontvang. Jy ken die eie hart, jy ken die eie lewe. Miskien het jy al hierdie gedagte een kant geskuif, baie redenasies daaroor aangevoer. Verander nog nie die waarheid en die voorbeeld van die Bybel. Dat het Godse belofte vir elkeen van sy kinders is nie. Gaan wag. En jy sal die beste ontvang. By die goeie. Wat jy al reeds het. Kom ons bid saam. Dierbare Heer. Dankie dat ons nog in die kerktydperk lewe. Die era van Pinkster. Dat jy ons nie as wese agtergelaat het nie, maar dat jy waarlik die Heilige Gees uitgestort het. As 'n gawe aan jy kinders. Die wedergeboorte het aan ons die mag gegee om jy kinders te wees. Dankie dat die dooping met die Heilige Gees gee ons die krag om daardie kindskap uit te lewe. Here God, baie dankie vir kosbare broers en susters en jong mense wat vanaand ook na hierdie woord kon luister. Help ons, Here, om nie op te hou soek nie, nie op te hou wag nie, nie op te hou bid nie. Elke dag, terwyl ons leef in die uur van Pinkster. Seën ons, Here, seën ons ook as ons nou na ons huise gaan. Laat u vuur in ons harte brand in Jesus naam. Amen.